Welkom by die Boek Fokus. Hier het ek die boek Sterrekunde binne bereik, geskryf deur Neville Young. Hierdie boek is spesiaal vir die leek bedoel met 'n gebruikersvriendelike skryfstyl sodat enige iemand sterrekunde kan verstaan. Dit leer jou hoe jy met jou eie oë of met 'n verkyker aktief aan sterrekunde kan deelneem en verduidelik hoe jy byvoorbeeld Venus in die daglig kan sien en hoe mens die mane van Jupiter wat voortdurend in die aand van posisie verander kan dophou. Jy kan ook hierin uitvind hoekom die dae van die week van sterrekunde afgelei is en as jy die 3D bril agterin gebruik, kan jy sien hoe ver die sterre regtig van mekaar is. Die 3D bril is dit nou Milan en Davies, sit dit op en kyk jy hoe ver is die sterre van mekaar. Die naaste ster aan my sit hier reg.